needs a funeral. Ooh. Kiko like Charles and no King Charles? Ooh, I is no stuck out, Vijay. En, wie is daar met die groot gezag wat nou daar aankom? Wie is een vrouw? Ooh, maar samen stunning affaire. En haar white carpet en everything. Wow. Soos, sien julle. Nou, dis hoe een queen begrawe word. Nee, kijkie, julle moet nou dink om van my achter in die jaad te gooi. Nee, van my in die jaad, julle moet nou gaan glo. Hoor jy so, ek soek net so een stunning funeral, Vijay. En, Vijay, ek wil eens heb, onnodige mense moet daar wisse, want ek wil hier nou nog opstaan uit my kus uit, om van hulle huis toe te gaan, nie. Nee, want toe ek liewe, en toe waar jy in elke geval van jou ma nie. Maar, anyway, soos, wanneer jy van my begrawe, sorg net, dat jy my begrawe, daar sit ek van friet achterna, en een koekzaak, en all those things, nie. As net vannacht en astig, hebben die mense my huis toe gaan. Nee, hulle gaat die van my kos en oor jou boyfriend's kleren doppel en eendag van het jou trouw, dan wil hulle nou sê sy vrou het ook een jalsige friet en al die dinge nie. Nee, en sy soog, laat ek stunning lyk soos een riethe, sien sy ek wil hy lekker, ek wil vir my stunning, sy julle moet vir my mooi kleren aantrek. En ek soek ek die plein goed te sien. En sit vir my klomp blomme of iets in my kussoep in. Ek soek ek net by the way funeral. Nee! O ja, sê soma, you see langsam, hy moet soma al sy perekarre ook saam. Al die perekarre. Ja, moet voor die karre. Hy, ek is aan my pres. Ai, jyne. Ja, maar ten minste stel en nou weer die queen wat a good send of. By my af, kyk, jy pak net so een paar tequila shots daar. En wanneer jylle my klaar begrawe, sal down jylle amal het net met mens en al. En sy laat ook jy amal nou nog praat, jy. Sy hou het net kort, want jy maat genoeg gepraat in haar leven. Net soos die queen. En staan jy? Ja, nou toe. Soos! Beweeg net, sy weet, is nou weer 4 ure load shedding, laat ek klaar kyk. Nou, wie is die nou daar onder die kus? En wat is skoen uit sy in? Is sy een van die movie stars of wat? As ek so by gepeer het, dan sal jy ons so by het lees op die toren hak kom. Kijk, en soos, sy sê nie vir een van my kinderse paasie, dat ek mos dood isie, including jou pa, want hulle gaat nie vir my in die oor sitie, as die een ex-man of boyfriend van my sien, dat dan sy so maar onmiddellik in die kus.